Was julle dankie. Baie spesiale dag vir ons, is 'n bietjie vadervuur toe. Cornflakes Karp span. Ou wat geen introduction nodig het nie, Jonathan. Hallo julle. Loukie. Is die vis? Dis vis my maat. Dis ons het 'n paar nuwe produkte wat ons vandag aan julle gaan bekendstel en die nuwe spray, buitsprys is op die mark. Hulle gaan binnekort die rakke vat en dis 'n nuwe unieke konsep in varswater hengel wat dit vir jou maklik maak, jou kinders maklik maak, makliker maak om vis te vang. En Jonathan het vir ons so 1 of 2 resepties aangestuur. Daar vat hy lekker boys. Ja, easy, lekker op die tong, jy kan dit sê. En jy dis lekker, want jy moet net onthou dit is weer spesifiek. Moenie die spruier roep en dan vat die kinders aan die stokke en goed en daarvan. En so weer spesifiek en jy sal hom sien, hy het 'n lekker kleur. Ja. Ja. Lekker, maar een is so pers as wanneer die siek so die honieskaap byt het hulle hom versprei. Jy kan vir dit ook doen. Maar dit gaan werk vir vis. Hulle sê ons ek sou wys. Gaan nou. Al dan ek van die bestes in die land saam gebring. Elsie van der Westhuizen en Dirk. Kyk, dis twee ouens wat hulle stal staan in 'n agter 'n visstok. Elsie, wat sê jy? Ja, kyk sien uit na die dag. Ek wil net sien of Jonathan kan visvang soos wat ek kan stront praat. Dis so. Julle sal sien. Ek hoop julle is opgewarm want ek gaan nou my ore tyd. Hemmy strek. Kuite, wel ek het nie. Maar gaan my dan my shint, my kenkels sal ek warm maak. En ja, ek wil net kyk. Boys, ek hoop net julle ouens is reg en ek sal links vang. Dis fyn. Dat dit fair is. Maar dit gaan maar oor ervaring en dit is maar wat ek na die party toe bring op die ouens. Dankie. Okay, 11:00 toe net een stok vang wat hulle dink hulle is voor. Dirk gaan bietjie vir ons baber soek as ek reg is. Ja, gaan 'n bietjie kyk hier om die snorre te target. Maar soek jy 'n asie vir daai snorre. So net jy moet nog begin. Chom, ek weet nie wat se babers byt op die 50 pond karpie maar. Ek sou hoop vir dit. Laat julle geniet die dag saam met ons en kyk deur. Ons gaan probeer om die groter vis in hierdie rivier uit te sorteer met daai nuwe goed. Lekker boys, dan vat hy. Boys nou. Enige ou kort deur. Ek sien. Mens praat oor deur. Vir die manne wat gym beteken gear steroids. Vir die jagters is dit guns en patrone en 'n pocket knife. En vir jou visvang ou is dit hierdie stoel. Soos 'n jagter het 'n skietstok. Jy weet is 'n dubbelloop Robocop ou stok. En nou kom dit oor netjies gyt. Kyk, jy kan nie. Almal weet die ou met die smaakse gun skiet die meeste geld weg. Maar ook hoe nice dit lyk is belangrik. Hierdie gedings georganiseer. Hierdie ding lyk soos 'n vrou se vanity voor sy trip van. Na die tyd is die helfte van die goed mos anyway in die hotel. Maar hier's alles. Hier's alles. En 'n belangrike ding wat almal vergeet. As jy kan nie vis vang sonder aas nie, tensy jy dit met dinamiet vang. Maar hierdie is maar die konvensionele manier en dis die aas en 'n ou vergeet presentation. Wat gaan die lekkerste wees vir jou as mens? Skeer jy die sak oop, laat die chips en rations en al die strong so deur mekaar lê. Dit lyk nie mooi. Hoe hy lyk is jou dieselfde met die visse. Onthou dit ook social media, hulle weet van hierdie goed. So as hy mooier lyk gaan hy hom aantrek. Weet jy? Nou hier is die gif. Hier is die gif. Afvat hy. Afvat ek hom. Gee met 'n lekker, soos wanneer jy jou shield cap naai gesel. Ons gaan hierdie een pit vat sê. Kom ons hom. Nou sê, sien. Ek gee hom so 'n bietjie van 'n ekstra geel. Ekstra geel. Jy gaan sien die hommel baie like het. Hulle gaan kom check. En dan ietsie vir die lekker boys. Check op. Jy sien. Weet. En ek weet. Die visse gaan hom maak. Boys, van hier af is dit klaar. Maak seker haal die safety af. Vrystaat! En dan moet ons bakbene staan.
boys, nou natuurlijk die ding met aan die water. Je praat hier thuis een backswing. So, die vrouw ook vir die onnodige respect, die onnodige respect met die gooi. En dat is alles ritme. Alles ritme, die afstand komt van zelf. Quiet please! Waar is die water? Goed. Oké, okay, ik ga nou mijn eerste stok ingooi. Wat ik hier op het is een oozing fluit, een vampire een boe, onder een sweet corn en dan met die nieuwe curry extra hot en dan een lekker boys op die spray. Ek is een ou wat hou van verandering, bietjie nieuwe uitdaging, hierdie, maar op hierdie stok hou ek maar my old school, my peri peri en my my slang. Dit lyk vir jy gaan hulle teen mekaar hengel. Ek gaan hulle probeer. Ja. Hoe kan ek sê ek gaan hulle probeer so, en so die nuwe buisprys gaan jy reg sit. Ja. En die old school links. Ja. En dan kyk wat doen B. En dan kyk ons wat jy gee die grootste vis of die meeste vis. Die mens moet altyd regverdig. Ja, dit is so. Op al my op altyd my stokke het ek die buisprys so dis as daai stok loop sal dit die eerste byt geskiedenis wees van 'n buisprys of so. Op 'n spray, ja, so. Ons gaan kyk. Okay, lekker. Dan gaan hy. Curry. Mm. Lekker boys. Lekker. Op hierdie stok is ek old school. Ons kyk wat is die resultate gee hy. Gewone blou treinpit. Wat ek maar so in die bol in terughaak. Bietjie slang op die bol. En dan peri peri. Ou staatmaker. So ja, daar gaat ek. Oh. Oké, okay, old school versus new school. Kom ons kijken wat jenne. Hoe heet die? Kom eens zo. Blijf een andere beetje. Stel bij je gaan. Blijf een andere beetje. Blijf een andere beetje. Dan kun je maar chat, dan kun je maar praat. Moet je met communicatie houden met allemaal achter jou. Kan ik helpen? Nee. Ja, als je niet die ding sir, skies, ik weet niet waar ze die ding sir. Klatsie. So, vat maar jou tyd met die vis, hy is klaar. Ja, ek weet, ek vang, ja, ek weet. Laat die ratje die ding doen. Ja. Kom maar! Vier spasie nu. Ja, ja. Achteruit. Okay. Ek kan nog even jou sê wat een mannetje van wijf is. Maar ek dink is een vis, verseker is een vis. Sien die ding is van die visse, wat hom laat hom net moeg word, dan kom hy uit. Maar die goed cross vir deesdae. So dit vat langer. Want hulle is functionally fit. Hier enetjie. Ek weet nie wat was. Rugby, miskien het hy gesyp en hy babbel as hy dalk bietjie moeg vinniger. Kom hy daarom. Kom as 'n bietjie breek. Ik gebruik je enkel tap techniek.
klein tapies. Die mense wat landloops gedoen het sal vir jou sê, dis moeilik om spoed te vat. Maar hy was eintlik my stok. Vat jou stok die kant, okay. En dan... Kom maar, ek het hom vir jou gebring, ja. Maar jy kan hom nou maar... Ek het hom vir jou boek gemaakt. Dank je, Kim. Nee, daar is die rechte lente. Net so bietjie help. Ja, maar net so bietjie. Wat is vir Engelman? Ek weet gewoonlik wat het is, is net nou, ek weet nie waar is die ding se klats nie. Ja, sê. So. Kom. Nee, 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 kom bietjie vinniger nou. Die voorarmkrag is verskriklik belangrik. Vooral mannen wat baie handraad rai. Ik sal weet waarvan ek praat. Klein bietjie voorarm krag. Sien, ek wil hom nie nou skrik maak onnodig dat ek op hom sit. Is hy nabij? Baie nabij nou. Nou is het waar die ou wat skep sy verantwoordelikheid en jy het nou alles gedoen. Easy. Easy, jy het ons barber of kaas gesoek. Lekker. Nie is toe vis hoor. Nie is toe. Lekker. Hoor, is jou typische grootmond karp. Kleinmond karp. Dis kaas. Sien nou my baie nie. As jy verskrikkelike wapentuig gebyt, op die hoek. Ja. Ja. Op die hoek het gewerk. Baie mooi vis. Van die beste. Hy het jou bietjie skop in hom hoor. Maar dit is een. First one. Op een vatte. Ja, lang dagie. Net kalm hoor. Net kalm. Sien, jy weet, ek praat ons met myself. Ja, daar is grys. Het op die hand gepraat. Ja, maar dat is omdat jylle met die vingerkie goedkies. Kijk, jy gaan ons die huisgenoot blij nie wil vis vang. Praat jy omdat jy na ander lijn. Ek is rustig. Kalm. Net die ander lijn. Kijk. Want hulle is soos beeste, wat hulle weet waar is die kraal, jy moet hulle net gaai. Is nou die tweede vis op paai, lekker boys en carry. Easy. Peri weer. Nee, die peri is nog op daai en hy wacht vir die groote. Het is dan verskriklik hoe rustig een ou raak. Het is soeke trol. Het is baie soos hekel, het jy allemaal anders. Het ons gesê kalle. Rustig, so. Jy kan sagjes praat oor die van jou stem. Rustig hervat, sag. Ek wil ook die spook, as jy nou hier kom, bah! Maak het soos een tuna. Ek sal so maak, ek wil rustig. Kalle, dan sê jy kan alles doen, solank jy net goed lyk. Dis, jy kan nou even bumper sticker plak. Lyk net goed. Kamera's op jou. Trek een groot hekie.
kwart hier net hoor. Ja, maar jy moet nie. Waar gaan, wat is dit? Ik neem zo'n klein maddie hier aan. Chom? Jouw jacket is geklip, sien. Maar stok is geklip naar hem. Uit de klip. Ja, hij is nou heel te morgen 4 af, dus kom terug. Even bij hierdie bome. Is die probleem, hulle bly nie altyd tussen die goedjies waar hulle mag zwem. Dus by die see. Nee. Dat is een rivier. Ons het net stokkie in die voering gegaan, net op 'n bietjie barberaas. Is een van die snorstokke in die ook bekend die waterkink. As, ook bekend as baas. Ja. Barberaas. Kom sleg om so die heel dag. Ek sal nou eerder in Midrand traffic wou sit. Ja, nie verseker. So kom ons loop voor een maddie en ons daarom hy barberstokkie van ons inkry een nieuwe spruitjie van ons opsraai monster barber. Dit is hy Malber. De karpie. Ja, so ek net vandag klein stokkie ingekooi het van my barber asie te vang toe scooter hierdie meneertjie weg daar by Aero XDR 10 voet stokkies. Het Vampire oezerkie opgesit met daai carry spray dippie van ons. En dit is wat gekry het. Lekker klein karpie. Wat nou man? Sien, partij keer is hy nog in neutral, hy is nie in drive nie, hy sukkel. En ons kop die naas in. Hoekom draai myne so stadig, maar kom ons een ander. En dis die lekker ding van die kas wat ons is, want jy kan hier jou handjies afspoel, of as jy ribs vreet, kan jy het was, en as jy vis hol, dan kan jy die ding koel hou. Lekker kas. Wat is die stok, Luikie? Okay. So typisch. Dus as een kind wat weet, jy kyk rugby. As jy iets sê, dan is hulle besig. Kijk, my professionele opinie is dat vis is aan. Luikie. Ja, maar tjong, hy moet gaan. Hy moet gaan. As hy terugbyt, gaan hy ook. Net in 'n negatieve rigting. Dus kan ek technisch raak. Misschien moet hy hom net laat hy my skrik maak dat hy gaan. Wat doen hy nou? Jy tel die stok op en jy katrol. Dis wat ek gedink het. Mooi, jy is reg? Ja. Jy moet jou ook hier aan, hy. Waar is hy? Yes. Daar is al gepikkerijkie. En hy tik ons hierdie iets nou gedink. Hier, kyk, draai jy heel achterstene. Oh. Tot hy dit jy bykie tension kan vat. Misschien. Op jou ankel. Nog geen tijd voor die duflop, nie.
met lekker werk is, as jy nie wil karton, dan kan jy altyd loop. Terug loop. En die curve van die stok, die natuurlijke curve gebruik teen. Oeh, daar is hy nou wakker. Jy sien, wat gebeur? Partij keer loop hulle in hulle slaap, weet jy, en dan partij keer op die einde. Dan sê vir hulle, right, is nou tyd. Waar gaan ek heen? Soek ek Nel. Wat wil ek hê? Man, hy voel... Dit is een wijfie. Sê ek sê, want het is baie stamperig. Ruk en pluk. Dan ek wil meer stoei. Sê, jy kan sê, sy swing. Ek weet, is nie een kooi nie. Jy kan voel, is glad. Hy vaat glad nie soos een kooi nie. Graskarpie. Afvat hy. Maar dis die type wat hy oma vang. Tel jy stok op. Nee, sta. Hey! Ja! Oh, lekker boys! Easy game. Hong jy wat goed. Maar hy is jy kan hier die leukste karpstuk in my leven gesê. Dis een graskarp en dis een baie mooi size ook. Dis een halve trofee. Hoe is hy een met die haai in hom? Ja. Met jy bykie haai in hom, jy kan sien. Yes. Ja. So, daar vat hy werk. Jy spray hom aan, soos die ouderen. En dan breng jy hierdie bulle. Hoe sê kiek jy? Fantastische, glibberige mannetjie. Die type. Ja. Jy sien, hy is nog die jongetjies, hy is een danser. Baie ritme. Het jong, ek sal nou sê, ja. Graskarpie. Wat word hulle? Ja, hulle word so 25 kilo's, hulle word mooi groot, so maar hierin is al in enige papgooier sy boek, is hier al nou al een trofeevis. En dis amtelik ons eerste trofeevis op Lekker Boys en al vat uit Buitsprys. So kom ek, ons wys jou net bykie vir die camera, as die Jonathan hier so net kan. So bykie gevat. Ek vang hulle waar ek sikker my vast sê. Hulle is zwaar, nie? Ja, dis wat 55 kilo's doen. Ja. Hy swing bykie. Maar was hopper op die bek. Hopper? Ja. Ek gaan weet, Bart, as hy kan swing. Kijk altyd mooi na julle visse, julle weet, ons wil hulle weer vang, hulle word net groter. So maak seker hulle is veilig, en dis om ons aan hooking mats gebruik. Wat diep is en gemakkelijk is. Dit is, ons kyk maar na die natuur. Moet. Jonathan gaan vir ons vasthou, vir die amtelike foto. Lekker boys. Lekker boys. As hy die ernstiger noot, Jonathan het nou 11 kilo's op kop. Hy het een graskarp gevang van 11 kilo's en dis een baie mooi vis vir die rivier. En hier het ek een swaar vis aan. So wat ek doen is, ek gooi uit en uit. Ek spuit net lekker boys op en al vat hy. Ek sit een bandspaai spuitje aan of een bloekom puitje. En ek gooi hulle, en al wat ook opspuit is die spruis. En weet julle wat? Daar gaat Waberstok. Kijk, dit is chaos. Dankie Elsie. Dit is chaos op die stadium. Daar is letterlijk nou nie een stok in die dam nie. Dus, ek sien Jonathan daar het die baber aan. Ek het definitief hier so een stevige karp aan.
En ja. Dus ek sê, ek gebruik net die sprys en die sprys vang vis op die stadium. Die vis nou baie ver reg swem en dan so met klip. Oh no. Hulle mag ook wen. So hier is om met klip. En hulle vind dit 'n dikke. Right. En nou is die goed, die so baars die wie tens is uit. En het 'n geskreeu baberstokkie. Almal ken 'n baberstok. As jy om die water sit, lyk soos 'n vuil vulling. Ik ben bang die ding dat sy ver hardloop, maar stop jy nou eers weer in Israel. Dan sien jy wat ek wil hê. Ah, sy, ja. Stadig, okay. Sorry. Ja, hy is kwaad. Ek sien bang hy gaan nou haai. Hier is een ding aan. Maar ek dink is dieselfde ding met Vernoa gegryp het hoor. Het voel so. Jy weet pas nie, die is al die goed met soos pijp. Jy weet nie wat so goed aan die rivier nie. Ja. Maar jy bieke lijn te vat hier in dit. Ja, ek dink hy nou van richting gaan nou. Ja, ek kyk nou die kant. Ek gaan nou links en dan voorbij want. Het verdraag nie so voor die brug. Wel dan. Maar ek sal nie daar deurpas nie. Die ergste is nou op, is nou halftyd seker. Kom maar net 'n bietjie weer terug. Dit is 15 liter per dag. Maar jy bietjie lyn gevat hier nie hoor. Ja, ek gaan bietjie. Ja. Ek dink hy nou van rigting gaan nou. Ja, so ek dink ek kyk nou bietjie daai kant. Ek gaan nou links van die ander verby word. Ek moet gedraag nie te voer die brug. Wel dan. Maar ek sal nie daar deurpas in geval. Jy leed 3-7-5 op hulle. Nee, is die babers ook hoog. Well done. Is die baber klassiek. Of bekend as een vuil fillet. Met my grybiekie in die arm en fight. Choke kom. En hy is uit. So hier is babers ook. Die babers, kyk, is nog een kleinkie. Dit is al een mooie. Maar ek dink ons gaan deur die dag gaan ons bietjie groter is van dit. As ons sien die babers hier, so dink ek moet ons hulle bietjie teiken. Die wind waai reg vir hulle. Ons het daai nuwe monster babers sprei. Ja, maar wat maak hom nou? Is die babers lyk hulle ding wat stink. Ja, wel kyk hoe klein is sy oogies. Hy sien nie so goed maar hy ruik baie goed. Vat voetjie. Ja, so ons gee vir my geer wat afgaan in die water en dit bring die baber in. En dis maar kyk, ons is goed, maar die goed wat ons het is nog beter. Ja. So, maar well done, Tel, dis is al klaar. Ons begin. Kyk maar die lekker kramp. So kramp jy? Ja. Okay. Gaan ons hom ophou vir 'n mooi foto. Kap op. Ek gaan wel as my gaan beach step. Ja. Weer, vis. Okay.
Ok. Wait a. Voel zo. Kijk wat ons moet doen is. Ik wil die hem los man. Niet zo, daar zijn. Daar zijn. That's it. Easy does it. Hier zijn weer. Zo nu, je hebt meer specifiek kan zien wat ze ID-nummer en zo, maar van nu. Hey. Zie dit is die ding. Want hij ook prouw gedraaid. En die absolute kalmte. Zo so, waarom mijn stem, niks die algemeen niet. Dat is mooi paniekerig nee. Kijk, ik en jouw span is nou zo ver voor ik denk dat we ook net die ander is net een bijtje. Ons gaan actually rij voor een week. Oké. Ik kom dan naar mij toe. Wees het hulle doen en dan verras jy moet je op je einde. Het is een pijl wat je wegkrijgt achter het dier. Ah! Het chaos. Ik ga een beetje tegemoet, kom. Dit manier. Kijk, als we nog iets anders op zijn, dan een beetje langer. Ja. En dat raakt veel werk. Ja. Ik moest mijn zweetband verbrengen. Ai. Oh. Oké, slag eens. Nee. Zoals je vriend. Kom aan. Ja, zij. Zachtjes. Kom. Kom. Ach, gaan die balverstok nou ja. Ach nee, wat is chaos. Oh, zo klein. Hey, balverkie. Maar nee, hier. Hier een beetje fight. Ach, maar zo. Ik van een rebel teenager. Het is goed, want dat is al wel wat kleinkjes is, is al groot is. Ja. Well done. Thanks. Ik ga nog maar terug zitten. Ja, nee, dat is gewoon niet meer. Mooi gehaak. Ja, het is alle weken laak. Oeh. Precies. Ja, ik weet, maar dit was baie groter. Wacht, hij had nog vast hier, hij gaan nog van. Hoor my lief. Om die handlijn van. Sien, daar gee nooit oppie. Jy gee nie oppie. Kijk, dat is geluk. Ek het nou geduik soos Jonty Rhodes achter die ding. Ja, om gevang in die route. Kom maar. Wat is hier? Wink, breng hier. Het zal niet. Je mag niet brengen. Doe even wat fout gaat. Wat gebeurt het is van die ongelooflijke kracht. Spanning van die kap tot bij die vis. Het ons van hierdie punt gehou hoor. Ek my focus op die punt. Ek gaan een beetje kraai. Want as ek as lag geen vis. Geen lijn nog, geen maar een beetje lijn. We never let them go. Altijd, dat is met een verskoning. Ah, oh, mijn lijn het gebreek. Is het? Hierin ook. Maar wat doe ik? Die duik, die lepelkrol, die bij die stok vast, het altijd te toon. Hak je op. Zo breng je hem in. En net hier zo. Die situasie berede. Al geloof ek een vinger, maar nee, ons het om. Waar om te sê, laat gaan. Well done, hè? Anyway, so vang ek hulle.
Body positioning. Soos ou wat 'n tackle maak. Waar is jou kop? Waar is jou nek? Waar is jou skouers? Rikus, ek dink het jy jou vlerkies gebring. Nee, ek is nie nodig. Hierdie ding is op pad rivier op. Ek gaan nou sien. Jy genoeg lyn op daai katrol maar. Hier is. OK. Ons mors ook nie lyn nie, weet. Ek kan dit nie glo nie. Ek kan dit nie glo nie. Blaas Willie free. Kijk, hulle mag ook wen. Ja, maar dit is nou goed. Right, gloves is af. Waar is hy spray? Dan vat hy, lekker boys, dan gaan ek hulle toespray. Baie keer is ou geneig om te vroeg te kap. Vooral soos wanneer jy uitgaan nie aan. Maar, gaan met discipline en koppe. Weet jy? Kalmte, hoe jy die druk hanteer, is die belangrike goed. It's a waiting game. Okay. Just gewag, gewag. Nou is ek moe gewag. Die barberstokkies. Ek bly vergeet van die raadkassie. Ja, maar hier is dit is maar dieselfde beginsel as die Marlijn. Maar gewig. Lekker breie juppies en terug gewig. Vang hulle nou ook. Ja. Sien, dit is nou lunch. Wat landstuig gebeur, hulle gaan nou eet. Ja. Man, ek wil nou nie weer optimisties. Ek weet nie, wat is dik vir julle ouens? Inches. Life is a game of inches. Ons bring hom maar inch vir inch. Naber. Dis as jy 'n barber nader bring. Naber. Ah, nou wil hierdie mannetjie. Ag, kan nie. Kopse, kom hierdie kant. Kom hier. Hierdie kant. Hierso. Hier sien ek. Dis so baby nie. Wat as jy daar iets gou? Lekker. Ja, so Jonathan is nou weer aan met 'n lekker snorretjie hierso. So 'n bietjie geboks. Veil fillet. Ja. Weer op daai monster barber spray. En daai muddy koppie so 'n bietjie gespray, middeter en hom uitgesit. Gaan hy gehardloop. Kan hom 'n bietjie op daai kant. 'N Bietjie van aggressiewe. Ek het hom geskik hierheen. Ja, squat. Ja, sy baie mooi, well done. Lekker. Je zwemt hier. Dat is warm. Ik heb nou mijn spirit spit hier opgezet met hy. Lekker boys. En de een of andere rede kan ik nou meer buiten met hy spray. Ik weet niet hoe kom nie. Want tot mijn voeten, als jullie zo gaan. Sien is al rooi van die spray. So, ja. Maar hy werk. Maar net lekker. Lekker hier wanneer jy 'n bietjie opvang om te doen na wanneer strand praat daar. Bietjie voor. Wanneer van 'n merwe.
Maar kan die Dirk stadig besig. Dit is stadig maar seker dan wen ons die beker. So, maar altijd de voorreg hier weer. Ek het hy, op die een stok het ek hy lekker boys spray en die ander stok die carry. So, ons gaan maar sien wat die ene gee die resultate. Maar op die stadium is het die lekker boys. Ek kan net nie stil sit eintlik. Dit is buit onophoudelik. Ik denk dat dit molekiel is wat hem sterker maakt, ik weet niet, maar dan werkt het een bom. Okay, op hierdie stok sit ek die carry op, die extra hot ding is, hy geef my heeltyd vis, hy en die lekker boys, so ja, ek het die spirit spit daar op. Nou train pit, so, en hy doen sy ding. Ek denk net, ek weet nie, Loukie het baie moeite gedoen met hierdie cans, en ek denk net, ek weet nie, of stel hy net meer, hoe kan ek sê, molekules of iets vry nie, hy ruik net baie sterker, so, ja, daar gaat hy. Baby. Lyk so. Het was steeds meer as hulle. Ja. Die deerspan. En een balerstokke chat op waar. Ik kom nou nie bring het hy. Vat op my starig. Dus wat lyk my, dit is aas. Ja. Die hengel goed, want ons het aas nodig. Ja, vir die. Ja, so dit is. Dit is my plan. Absoluut. Ek wil juist toe gaan vir aas. Ja. Oe, so dis hulle geboorte lyk. Ja, so. Kort na geboorte, dan lyk hulle so. Maar dis nou maar net. Ek wou juist change, so. Kry as die kinders om het in te bring, in te swem. Thanks, Job. Dis hy niks nie, is hierdie al baie. Ja. Hulle wil die foto neem. Dit was een numbers game. Dat is hy bytsprys, so jy al gesien het vir oggend, Jonathan die jy voorgestel het aan sy gere. Ek gaan bykie die angle verander, jylle Raptor en Kiana opsit. Die Raptor is een baie piesing, jy sal hoor uit die balliekie, wat help om hy piesing deur te kry. En jy sal sien hy borrel, en ek, my watsnaam is, ek dink het hy penetreer baie dieper in die bol, en in die ou, die dip loop nie af nie, en kyk, as hy omspuit, is asof hy in die bol ingaan, en ek moet sê, die producte het my rarig surprise, ek het groot geword met dips, en nog altyd met dips hengel, en die dips loop af en alles, en van wat ons vir oggend hierdie goedjies begin gebruik het, is ek, hoek, ek het nie ander woord om te sê nie, concentraat van vis, en dit mors nie, kom jy heel dit op jou handen nie, jy kan soveel klein bykie spuit, baie spuit, ek denk vir die kinders ook, en as jy sien die kleren, waar daar is, prominent, is al een baie mooi grasie gevang, en ek het nou nog ene gesien, gaat hy. Hier is nou een van die, het ek laatst gesê, Olympiek visse. Dit is rarig, mooi vis wat ek hier aan het. Op die carry spray, extra hard.
denk in die rivier maak het net een baie groot verskil, omdat die spray baie sterker geer het. Ja, kom eens kijken wat ik hier gehak het. Nog steeds op die blauw treinpit. Dus je kan zien, hier die ding hou nie oploop nie. Hy het nou amper uitgeklim daar ten die kant. Maar ja, hy gaan daarom. En dit is altijd lekker en een voorreg. Met die rivierkarpe moet hou maar achter die visse aangaan. Hierdie goed is so sterk. Lekker. Fight, maar we zijn ouder, hij mooi geswem. We zijn lang fight. Hij is lang afstand dat lint. Ja, maar hij is honger. Ja, je kan zien. Ja, dat is een van die mooiste twee maanden oude karpen. Zo, ons is nog voor. Ons kom, papa, ons kop. Ja, ik heb jullie zo opgewaald. Ons gaan we weer een stokje kracht zetten. Oké. Nee, is dat right? Kom, ons speel ook weer zo. Oké. Ons geel nou lap. Kom, ons maak zo. Als wij daar sproei. Hoe is baie keer vraag hulle vir 'n ou, weet dan vang jy vis en is maar een ding, storiekies en goed. Want jy dips en jy. En dan lyk jou hande, jy kleer. Het lyk soos of jy die hele dag in die somer geloop en smarties vreet het. Of hy struis of jy kleer, dan vat jy in jou gezicht en met jy kan lyk jy soos een Navy Seal op een mission. Nou, dis die lekkering van die goed, jy het het nie. Nou is het klomp geer, nou is jy daar vat hy en lekker boys, het ons nou alreeds succes opgehad, eens die feit dat ons span voorloop, ek denk 46-0. Monster Barber is die oukie waarop ons die klomp vuil fillets vang. Ons gaan een bietjie aan die intraai, Has Been, dis een Passion Fruit 1 en Yellow Raptor. Nou dit klink, een klink soos jou voormalige vrouw en die ander een is, klink soos een cool flik, maar het is maar net nou name interessante goed wat jy kan vraag. En dan al wat jy doen is jy hou hem vast, spuit mis, spuit jy bietjie daar en dan kan jy sien, kijk as jy nie kan smaak, jy het gelijk soos een mosterkie, jy kan op een hoorok ook gooi as jy soet tand is. En dan hier nou vir Yellow Raptor selles twee, skit om maar soos allemaal wat al haarspray geweet het weet. En hy het ook so lekker so hommel bykleer en hy ruik lekker. So'n versoek, jy wil net eindelijk so van een hapie vat en proef soos die ou, proef soos die ou sweeties wat jy gekrits jou rekening betaal by spur, hoor ek. En dis dit, en dan kry jy hom net in en hulle kom vanself uit. It's a easy guy. Terwijl ons nonsens praat en lach, laat ek hier kalm maar so starig tik verby. Klaar, hier lekker een vis wat ek hier op het is, ek het hierdie passion fruit spien gaan haal wat hulle opgesit het. Ja.
voel na redelike visie. Maar is altijd een voorreg om hier die riviervisse hier in die natuur te vang. Ja, altijd is my baie lekker, weet, hierdie goed is ongelooflik sterk. Maar definitief ja, hy spray, ek weet nie, hy doen net iets anders. Ek gaan nou maar in die water gaan, want anders gaan ek hierdie vis verloor. So, en ek wil graag sien wat hy is, en ek wil graag hierdie ouse gat te skop. So. Het, baie keer is het net die verandering wat hy op die bol sit. Dan, dit is maar soos een mens. Weet jy, een oomblik weet jy eet steak en met die garlic sauce en dan raak jy maar moeg en dan as jy dan begin jy cheddar melk, mushroom sauce, verstaan ek? En ja, en die verandering is wat baie keer die visse soek. En ek het dit nou gedoen, en ek sien meneer Jonathan vang met dit, gaan haal ek die borrelkie. Dit is die grootste van die grootste nie, maar dit bly nog steeds as 'n berowende geveg. Lekker. Ek is groot nie, maar dis 'n fighter. Dis om terug. Iets vir absurd. As hy klein is, is hy brood. Seker, klaar. En sy pipi toets. Dis nou hy Raptor en Kiana, ons bykie afgewissel. Jy sien, ons het hem nou ietsie anders gegee. Ja, hy het gewig, verloos. Oops, ja. Wat jou tyd? Gaan. Baie. Kijk, karpengel is hel so windend, nee. Baie. Ha? Die ding is net, ek het gaan dwars lê onder op die bodem. Hey, rest bykie. En dan gaan lê. So my rivier so vol is. En die billiekie. Dubbel gehaak. Dan maak Else fight. Else fight. Wat jy sien? Dubbel gehaak. Een in die bumper, een in die exhaust. Was hy. Spiel enigie. Maar, dit is zwaar. Hy is vry. Ek het nou, ek is weer terug op my ou special. Die lekke boys. En ek het hom nou sommer hier voor gegooi. Want ek sien die Maries en goed spring hier voor. So ja, nou die wind laat loop. Ook vir my is dit heeltemal iets nie hierdie spray goed nou. Nou ek sê dit werk, dat ek het nou maar probeer. Ja. My werk het nogal en soos julle kan sien is ek nogal mooi skoon vir 'n oukie wat altyd vuil is. So ja, dit is nogal lekker. Dit stom net in haar gat jy. Dit wys my altyd, jy hoef nie aan die ander kant van die rivier te gooi om 'n visie te vang, want hierdie ene lê letterlik op 15 meter. Hier voor en kyk of ek 'n marie kan kry. So Dirk vir 'n baber as. So, ja. Maar sien wat plik ons hier uit. Ek weet ons het baie gepraat oor hierdie stokke. Maar hierdie stokke, die tyd wat hierdie DVD uitbring, hierdie Aero XDR stokke, hoort in die land te wees.
baie gemakkelijke hengelstok. Ja, dus jy sal sien hoe hy buig en alles. Wat hy dra, weet wat hy die goed kan hanteer. Hoe kan ek sê die gewig. So, dit is mooi uiteengesit in hierdie visstok. Vir my voel dit soos 'n een stuk stok en nie 'n twee stuk nie. Ek hengel nog steeds met op hierdie. Ek hengel met een hoek, want hier is maar 'n paar hakke hier in die rivier. Daai vampire oozing vlek op die een stok en dan daai blou trein put op die ander stok. En ek het nou begin twee vampire oozing vlek op die hoek sit, so, en hy gee vis. So, lekker. Wat ek nou gedoen het is, ek het julle nou gesê, ek sit 'n dubbel floatie op, dubbel vampire oozing float. Wat ek doen is ek hou druk om so in die bol. Vat hierdie lekker boys. Jy sien. Kijk, ek het hierdie bol ek al 20-30 keer gesprei en my borrel is nog ek dink half. So. Ja, ek dink 'n regte waarde vir geld. Kom ek wys julle die volgende visie wat hierdie hou. Ek is nou weer vas hier met 'n monster. Nou nie 'n monster nie, maar hy's 'n redelike ene. Kyk hy lippe. Dis hy wat ek nou gegooi het met daai twee oozing floats wat ek julle gewys het. Het seker so 15 minute gelê. Sommige net hier voor gegooi. Lekker karpie. Kyk al die lippe. Ek hulle wys. Kyk al die lippe. Regter 'n vuurkarp. Lekker. Kom ons gaan kyk. Wat ek julle wil wys is kyk hierdie karp se lippe. Hierdie is 'n nommer 4 7102 WMC hoekie. En kyk hoe gesond is hierdie karp se lippe. Gesonde vis, sterk vis. Ek kan sien hy eet op die klippe. Ja, lekker. Dag 2 boys. Nou soos ouma vang, jy kap eers dag 1 en jy voel uit. Kyk, ons het met 'n lag met 'n gegiggel gewen. Maar 'n ou wil nie altyd, daar's twee helftes in 'n game. Okay, gewoonlik. Partykeer vang en partykeer vang jy langer, maar dis nou net 'n metafoor. So die tweede dag kom jy en jy is in fokus. Jou stem is miskien 'n bietjie dikker. Paar oktawe laer, maar dis ook mooi. En dis ok. Ek moet sê, ek is verskriklik impressed met hierdie sprei. Dit lyk ook sommer, die hele area lyk ook sommer meer netjies. Minimum wastage, soos die kokke sal sê. Want as jy nou met 'n dip en goed in, onthou die goedjies drip op die vloer, lyk of jy honger geslag het. En ou wil nie dit hê nie. Netjies in jou handjie. Ek gaan weer daar vat, hy vat, want dit is elke keer wat die visse doen. Hulle vat op, daar vat hy.
Net so, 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 so. En dan gaan ek maar weer die traditionele roeper. Die visroeper. Kijk, jy kan skit soos jy wil. Al jou ouwe skit om, die dwars skit. Soos die ouwe in die band. Al my ouwe skit om. Soos die asma pompie. Maar dit is jou prerogatief. En dan gee jy hom so'n bietjie langs die kant. Kwat, hy gorrel so'n bietjie. Hy gorrel soos 'n ino. So die vis like het, hulle kry ook die swybrand. Dit is wat jy wil hê. Elke bietjie van 'n competitive edge. En hy moet hy swem. 'N lekker dag is het, is 'n stil dag. En dit is so halwe besombernis, so donker. Soos in die movies voor die Loch Ness inkom. Ek hoop die manne se skep net is breed. Hulle gaan nou land. Almal vra vir my oor gere en konsentrate en goed en wat ek gaan doen is met die sprys, ek gaan vir julle 'n lys uitsit van wat elke geer is en die kombinasie is wat jy moet gebruik, want almal vra altyd vir my wat gebruik jy saam met wat? En so ek gaan vir julle sê, luister, die Yellow Raptor is 'n piesang en daai piesang doen dit en Monster Barber is maklik, hy't 'n regte visie geer. Lekker boys en daar vat is unieke geere, nuwe geere wat op die mark is en dis die een is baie soet en hy het 'n musk by en hy het 'n passion fruit by. En die ander ene is die eerste keer wat ons nou die strawberry en die naaltjies olies saam sit en hy werk verskriklik goed. So wat ek gaan doen is ek gaan vir julle 'n hele lys uitsit van elke produk. Kiana's mask en ek gaan ook vir jou sê luister maar jy kan Kiana saam met Hasbeen gebruik of jy kan Kiana saam met paint gebruik. So op die einde van die dag is dit net 'n unieke geer wat by mekaar gesit is en die aanwending daarvan het ons vir julle baie baie maklik gemaak. So kyk uit vir dit. Dis binnekort in die winkels. Ek dink dit gaan 'n fantastiese Desember wees met die visvang langs die dam. Die kinders, weet jy wat, hulle gaan dit geniet en die vrou kan dit opsit. Dit is is net gemaklik gemaak vir julle. Het ons 'n rivier monstertjie hier aan. Jy kan hom daar mengel wat ek gaan nou daar oor kan uitklim. Ek het volgende net weer gekyk of hy of gister nie 'n poks was met daai sprys nie. Hierdie goed is rarig. Is uniek. Nee. Dit is rarig, mooi vis. Maar hier is een petie. Ken je? Dit is een petie. Weet weer, wat het jy gespreid? Lekker boys. Ja. Ek het maar gekyk, wat maak jy? Wat maak jy expert? Ja, wel. Maar geen hier invoice vir dit, jy kan dit maak. Maar hy is op die huis. Thanks. Ja, maar hier teene vir die oggend. Oggend, maar weer die ou resep Vampire Oozing Floaty. Wat ek doen op hierdie 7102 size 4 sterk hoek sit ek twee, hy is bietjie groter. So ek sit twee oozing floats op. En dan hak ek hom aan die bol en lekker boys op die bol. En dan gaat op. Vir die eerste keer in baie lang tyd wat ek nogal skoon het. Ja, kom kyk. Kijk hom net, laat hy net loop. Hier is ek nou aan bietjie verandering op die bol gesit. Ek het bietjie daai Kiana op die bol. Ek het nou probeer om die marries te teken. Ja, kom ons kyk of is dit 'n marrie of 'n kaap.
Op die ander goed vang ons karpe. Maar hulle sê die hele vier het dik maddies. So ons gaan hulle maar try. Dit hy skit 'n bietjie kop soos 'n marrie. Maar ons gaan nou kyk. En dit is 'n maddie en 'n vetie. Kyk, ons gaan miskien nou nie wen met die grootste vis nie, maar met die hoeveelheid spesies gaan ons verseker wen. Moet iets wen. Ons hy, Mari, Kiana, lekker. Ons hy, eerste morgen vis van hierdie competitiekie van ons. Gezond, vet. En kyk hy lippe. Hy nommer 4 hoekie raak van my klein en hy dis in hy lippe. So, ja. Een wit vampire oozing float op hom. Ek kon hom nie los nie. Kom sit die houtjie terug. Dus jy altyd weet sê ek kwaliteit aas van kwaliteit vis en weet jy wat, ons het regtig 'n paar kwaliteit visse gevang in hierdie sessie. As dit by konsentrate kom, dus ons sit die beste konsentraat in 'n bottel wat ons moontlik by julle kan uitkry. En jy weet, floats gewys, 'n float is 'n float is 'n float. En die ding van 'n float is, jy soek iets wat daar lê en bloei, die vis aantrek en die vis moet hom eet. Maak die floats op in die winkel, ruik na die floats, jy sal sien, dis, ons het geconcentreer as het kom by die kleure van die floats en die concentraat waar daar. Maar ek like die vlui, want hy lig. Hy lig om uit die hange en dan kan die vis in hom vast kap en swem. Kyk, baie belangrike eigenskap van die floats wat die ouens miskyk is, hy maak hy hoek neutraal. Nou, 'n karp voer soos 'n stofsuier, so wat hy doen is, Hy suig daai aas in en dan suig hy die hoek dieper en so haak jou vis net beter met 'n float. So sodra die vis 'n hard voer, sit daai floaties daar uit en jou hoek hold gaan baie beter wees. Die mielies ken julle, weet julle wat, ons het altyd die hoogste kwaliteit mielies met die hoogste kwaliteit gere en ons resultate wys daarna toe. 'N nuwe ding wat ons ook uitgebring het is die Super Spy. Die Super Spy is bietjie meer gespesie georiënteerd, groter vis. Maar hy het 'n unieke geur. Kan jy ruik? Ja, ietsie. Hy vat. Hy het so 'n bietjie 'n byt. Ja, hy's lekker. Baie kies jy wakker maak as hy gemoor het. En die ander ding is, ons sit dit by die voer ook, so hy het, ons steek 'n pynappel ook al binne weg, wat 'n baie goeie aanlokking is vir die vis. Hierdie is lekker. Ken Kaapvoet het ook juist hierdie jaar die lig gesien en dis 'n ongepreserveerde vars aas in 'n blik. Toch is lunch? Ja, vir die visse. Vir die visse. Dis 'n kwaliteit produk en as jy hom langs die dam oopmaak, weet jy die beste moontlike aas wat jy op daai stadium kan kry. Dis asof hy nou net vars gekook is. Dan kom ons by die sprys. Ek love hierdie goed. Hierdie goed werk. Is wonderlik. Jonathan was so gaaf om 'n bietjie hand by te sit by die sprys en die ontwikkeling en alles en lekker boys na Fatoy is dit het regtig uitgestaan op hierdie sessie en ek het kyk my hande is skoon vir die eerste keer want ek hengel maar morsig. Myne is skoner. Ja. Want net die boys, dit is net prakties. Jy kan hom vat, jy kan hom in jou vrou se krullers bære. Jy kan hom in jou sak sit. Moet hom net nie in jou travel bag per ongeluk sit. Want
As jy hierdie ouetjie onder die arm gaan sit en hulle wil jou koers meet, maar kol blyer ek. Maar jy gaan visvang. Jy moet ook nie gaan swem aan Alim nie, goed gaan jou storm en betas. Die produk vang vis en dit maak vir jou as hengelaar net baie makliker met die aanwending van die produk en selfs ek kan sien almal speel met hulle en is happy met dit. So hierdie is ook lekker. Die Roadrunners. Dit is slim. Want dit is soos jou lunchpakkie, maar vir die visse. En dan sien alles in. Een dingetjie en alles is hier en dan gaan jy. Ja. Kom ek verduidelik julle net gou-gou wat is hier so in, né? Nee. Daar's 4 dips in, 4 konsentrate in, daar's 2 pappies in, daar's 2 floats in en dan nog voer. So wat baie goed werk is, jy gee vir jou kind net 'n combo stokkie en 'n pakkie van die ene strop en daar gaan vang hy vis. En daar's almal, jy kan ek sien hier so 'n valrivier. Dis 'n valrivier, so ons het dedicated geertjies en die goedjies ook gemaak vir die area wat jy in is. So waar gaan jy weer hengel? Weef, ek wil weer valrivier. Maar okay. Ek soek so 'n pak. Wat ek gaan doen is ek gaan vir jou so een of twee van hierdie pakkies gee en dan maar is sinvol en is uitgedink en die produk wat daarin is werk in die valrivier en dit maak dit net makliker en is, ek dink dis 'n oulike kersgeskenkie ook vir jy weet jy wil nou nie duisende randjies spandeer op die buurman se kind nie. Koop hom een van die en hy gaan smaak. En hy kan lekker gebruik het en na die tyd kan hy sy broodjie vat daan bære leftovers. Ja. Beautiful. Ja. Dan die sprys. Die unieke sprys in Suid-Afrika, dis 'n unieke ding wat die rak sien en ek dink die konsep is so briljant. Nou maar 'n ander slim vriend het my verduidelik van die molekules en ja. Klein goedjies wat in die water in. Weet jy iets van molekules af? Dis klein. Ek weet dis klein en dis die klein goedjies wat saak maak. Maar as jy die bytspray gebruik, sal jy sien as hy in die atmosfeer kom aktiveer hy en hy gaan sit op die bol, so hy is 100% aangewend vir die visse. So as hy in die water gooi, dan begin hy dadelik geur af te gee en die visse aan te lok. So dis unieke produkte en ek dink dit gaan baie goed doen en aan die ander kant vir die minste is dit vang vis. Kom ons praat net gou oor die voer. Ja. Die voer is 'n belangrike eienskap in enige hengelaar se mondering. Net gou-gou vinnig baie van julle vra vir my, wat is die verskil tussen die groen sak en die oranje sak? Die oranje sak is witgrys in. Ja, die kleur van die sak. Ja. En dan binne-in ook. Ja. Binne-in het ons wit-grys by die oranje sak en by die groen sak en ons gewone geel-grys die normale voer. En julle hierdie voer is regtig koste-effektief. Voer is voer. Maak seker jy maak jou voer reg aan en die maklikste kombinasie is ek vat 1 koppie water en 2 koppies voer en ek maak dit aan en ek laat dit staan en binne in baie koppies water op die ouer. Jy gooi het baie, ja, jy sit in die dam en gooi, dus, en weet jy wat, dis die ding wat die vis na toe, so probeer die grootste sagte voerbol in die water in gooi, want terwyl, as jy vinniger hy daar opbreek, vinniger bring hy die vis in, en koolhengel is krities belangrik, as een ou, een lang sessie doen, dus moet nie rond en bond gooi, nie concentreer wat jy doen, gooi hem elke keer op die selfde kool. Darts, dis soos darts. Ja. Ja, groeperings, dis dieselfde ding. Ja, ja. Ek sê weer mense, kwaliteit aas van kwaliteit vis en maak seker dat jy die kwaliteit aas in jou boks sit. When in Rome, fishing is an option. Dankie. Dit is aan die einde van 'n lekker hengelsessie saam met Jonathan. Jonathan, dankie. Dit is altyd vir ons, of het is 'n voorreg, kan nie sê altyd nie. Dit is 'n helse voorreg om jou hier te hou met jou vernuf en kennis. Kom in verby. Elsie, paar mooi visse gevang. Dankie my maat. Kyk, Dirk het al so 'n paar babers gevang en weet jy wat, dankie Dirk. Dirk het vir ons 'n pot gemaak uit die boonste rak uit. Maar daar kan net een wenner wees. Ja. Ongelukkig. Ek sal hom vat, die nederigheid. Ek dink dis die belangrikste is nederigheid. Kyk, jy kan nou die ding maak in plaas soos dit wil, dis dan moet altyd iemand wen en dan moet hy verloor. Hierdie deelname is dedikate. Is nie altyd die beste opsie vir die toekoms nie. Maar ek moet vir jou sê, Jom, en jy kan nou vir my luister, daai spray werk. Daai spray werk, dan vat hy lekker mos die ander goedjies ook. Daai ding is net prakties en hy's op en die vis laai kom en ons het nou getoets en ons het 'n paar ouens aangehou met ander goed en ons het in 'n trust my, hy werk. So as jy dit kan kry en jy kan jou hande op dit kry, koop sommer 'n kas, want ek dink dit gaan vlaai. Dis regtig smaak. Dankie en geluk op hy grasie, dis 'n baie mooi vis. Dis prachtig hierdie en ja, ek sal hom gebruik as live bait vir die volgende paar manne as ek weer kom. Daai noot, wees veilig, dankie julle.